Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons derde kwartaal vir 2023 en ons kyk hierdie kwartaal na Efesiërs. Hoe om Jesus in uitdagende tye te volg. Ons gee teks vir die week vat ons in Efesiërs 1 vers 9 en 10. Dit lees: Deurdat hy aan ons die verborgenheid van sy wil bekend gemaak het, na sy welbeha wat hy in homself voorgeneem het, om die volheid van die tye te reël, met die doel om alle dinge wat in die hemel is, sowel as wat op die aarde is, onder een hoof in Christus te verenig. Efesiërs 1 vers 9 en 10. Ek lees weer. Deurdat hy aan ons die verborgenheid van sy wil bekend gemaak het, na sy welbeha wat hy in homself voorgeneem het, om die volheid van die tye te reël, met die doel om alle dinge wat in die hemel sowel as wat op die aarde is, onder een hoof in Christus te verenig. Hi, baie dankie dat julle saam ons inskakel vir hierdie week se les. Ons kyk hierdie week na les 1 vir 24 tot 30 Junie. Paulus en die Efesiërs. Donderdag 29 Junie. Efesiërs, 'n Christus-gesentreerde brief. Die hoofboodskap van Paulus aan die Efesiërs kan in hierdie week se geheeteks opgesom word. Efesiërs 1 vers 9 en 10. Deurdat hy aan ons die verborgenheid van sy wil bekend gemaak het, na sy welbeha wat hy in homself voorgeneem het, om die volheid van die tye te reël met die doel om alle dinge wat in die hemel is sowel as wat op die aarde is onder een hoof in Christus te verenig. Om alle dinge wat in die hemel is sowel as wat op die aarde is onder een hoof in Christus te verenig. Vanuit die gevangenis openbaar Paulus God se Christus-gesentreerde plan en die rol wat die kerk daarin speel. Dit is deur Christus wat God alle dinge wat in die hemele en wat op die aarde is verenig. En alles word verenig onder een hoof en dit is Christus deur die kerk. Die kerk is die voertuig wat God gebruik om alle dinge onder Christus as hoof te verenig. Die kerk wat uit beide Jood en Heiden bestaan. Hoekom? Efesiërs 3 vers 10 Sodat nou deur die gemeente aan die owerhede en magte in die hemele die menigvuldige wysheid van God bekend gemaak kan word. Hierdie eenheid wat God in plan het, is in Christus, deur Christus, as gevolg van Christus, vir Christus, van Christus. Met ander woorde, Christus gesentreerd. Die brief van die Efesiërs is 'n Christus deurdrenkte brief waar die sinsnede in Christus of soortgelyke frases meer as 30 keer in die kort brief voorkom. Paulus probeer 'n vuur in die harte van die Efesiërs aan die brand steek deur hulle te herinner dat hulle deel vorm van hierdie wêreldwye Christelike kerk wat deur God gebruik word om alle dinge in Christus te verenig. Paulus bring hierdie gedagte oor deur gebruik te maak van metafore om God se doel vir sy kerk voor te stel. Soos in Efesiërs 1 vers 22 word die kerk voorgestel as 'n liggaam. Kyk ook Efesiërs 2 vers 16, 3 vers 6, 4 vers 1 tot 16 en vers 25, hoofstuk 5 vers 23, 29 en 30. Hy stel die kerk ook voor as 'n gebou of tempel in Efesiërs 2 vers 19 tot 22. Die kerk as bruid, Efesiërs 5 vers 22 tot 27. Of die kerk as 'n krygsman, Efesiërs 6 vers 10 tot 20. Volgens die Washington Post, Pew Research en ander, is die Sewende Dag Adventiste Kerk die mees multinasjonale, veeltalige, veelrassige multikulturele kerk ter wêreld. Hoe kan ek en jy saamwerk met God se plan om alle dinge in Jesus te verenig? Kom ons bid. Wat 'n groot eer en voorreg, my Vader, om deel te wees van hierdie globale beweging om Jesus aan die wêreld voor te stel. Vader, help my asseblief om saam te werk in U groot plan om alles, ook in my wêreld, in Christus te verenig. Ek bid dit asseblief in Jesus se naam.